kort maak nie. Dankie Here Jesus vir u woord. Dankie dat ons kan weet dat dit 'n lewendige en 'n kragtige woord is. 'n Woord wat nog nooit verander het nie. 'n Woord wat dieselfde bly. 'n Betroubare woord. 'n Ware woord. En Here, die gebed van ons harte is dat U werklik waar vanmôre elke persoon wat hier sit, sy hart ontvanklik sal maak vir U woord. Dat ons sal luister. Dat ons sal ag slaan op U woord. En dat ons in gehoorsaamheid sal gaan lewe. Dankie dat ons in hierdie oomblik ook kan dink aan Gert en Karen by die hospitaal. Die gebed van ons harte is dat U werklik waar vir hulle sal dra in hierdie oomblik. Dat hulle elke oomblik sal besef dat U teenwoordig is en dat U die een is wat in beheer is van elke sekond van ons lewens. Ek bid in hierdie oomblik ook vir Dawie en vir die hele huisgesin, vir Ans, die uitgebreide familie, dat U ook werklik waar vir hulle in hierdie oomblikke ook ongelooflike vrede sal gee. Dankie Here dat ons kan weet dat U leef, dat U het opgestaan. Ons prys U naam. Amen. Jakobus 2, vers 20. Maar wil jy weet hoe nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Is Abraham ons vader nie uit die werke geregverdig, toe hy Isak sy seun op die altaar geoffer het nie? Sien jy, dat die geloof saamgewerk het met sy werke, en dat die geloof volkome geword het uit die werke? En die skrif is vervul wat sê, en Abraham het God geglo, en dit is hom tot geregtigheid gereken. En hy is 'n vriend van God genoem. Ek kan nou al vir jou sê, dit is amazing. Dit is so mooi. Hy is 'n vriend van God genoem. Sien julle nou, dat die mens geregverdig word uit die werke, en nie alleen uit die geloof nie. En is Rahab die hoer nie ook net so geregverdig uit die werke, toe sy die boodskappers ontvang, en met 'n ander pad weggestuur het nie? Want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood, net tot so ver. Michelle, ek wonder of jy vir ons kan by na die diens. Goed, dis reg so. Is interessant genoeg, dat hy begin hierdie gedeelte, en kyk gou saam met my, hoe begin hy hierdie gedeelte? Vers 20, wil jy weet, o nietige mens, die woord daar te maak met iemand wat dwaas is, o dwaase mens, dat geloof sonder dade nutteloos is. Iemand wat glo, dat jy geloof het, en jy het nie dade nie, sê die Bybel vir jou, jy is 'n dwaase persoon. Jy is 'n dwaase persoon. Daar's geen manier dat jy kan dink, dat daar geloof kan wees, en daar is nie ook werke wat daarmee saamgaan nie. Martin Luther het hierdie gedeelte heeltemal verkeerd verstaan, en hy het oor hierdie gedeelte geskryf, dat dit die evangelie van strooi is. Maar vanmôre sal ek vir u wys uit hierdie gedeelte uit, dat Martin Luther het heeltemal verkeerd verstaan het. Wat Martin Luther vergeet het, en wat hy gemis het, is, hier het dit nie uit te waai met hoe jy gered word nie. Want geredding het plaasgevind deur genade. Dis baie duidelik uit die Bybel uit. Redding vind plaas deur genade. Dis 'n werk wat van God afkom. So kom ons kyk gou na dit, vestig dit vir ons, en dan gaan ons verder na hierdie gedeelte kyk. In Jakobus 1 vers 17 het hy al reeds dit vir ons vertel. Jakobus 1 vers 17 en 18 sê die volgende: elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe kom van bo af, van die Vader van die hemelligte. So waar kom alles vandaan? Van God af. Waar het alles hulle ontstaan? Waar het ons geestelike oorsprong sy ontstaan? In God self. By wie daar geen afwyking of skaduwee of verandering is nie. Vers 18. Volgens sy wil. Volgens sy wil. Jou wil? Nee. Volgens sy wil het hy ons verwek deur die woord van die waarheid, sodat ons eerstelinge van sy skepsels kan wees. So deur wie? Wie het besluit dat ek verwek gaan word? Wie het besluit dat ek 'n nuwe lewe sal ontvang deur die Heilige Gees wat van bo af, soos Nikodemus sê, Jesus vir Nikodemus in Johannes 3, jy moet van bo af gebore word. Wie se wil was dit dat ek van bo af gebore moes word? God se wil.
Dit het hy klaar gesê. So die fondasie is klaar gelê in Jakobus, dat jy moet onthou, dat dit wat plaasgevind in jou lewe, is God se werk. Nou, die kaio, wat gaan oor die Griekse woord regverdig. Ons kry ook die woord geregtigheid, kry ons van hierdie woord af. Paulus in die Nuwe Testament gebruik dit op 2 maniere, en ek gaan vir u wys, dat Jakobus se fokus in hierdie gedeelte het te maak met die tweede betekenis. Die eerste is 'n juridiese. Dit beteken, jy word geregverdig deur 'n uitspraak. 'n Juridiese uitspraak wat beteken, ek spreek jou vry. Die regter kom en sê, ek spreek jou vry. Dis die juridiese. Nou as jy 'n paar teksverse daaroor wil lees, gaan ons 2 teksverse gou saam lees. Die een is in Romeine 3, en die een is in Galasiërs 2. Kom ons maak ons Bybels daar oop. Romeine 3. Hier is een van die wonderlikste gedeeltes. Jy kan gerus onderstreep hier, aantekeninge maak. Hierdie is so 'n ryk gedeelte. En enigiemand wat ons toe ons daardeur gepreek het, sal onthou, toe ons hierdie gedeelte saam hanteer het, of hoop jy onthou. Romeine 3, vers 21 en 22 en 23 tot 24. Kom ons luister na die gedeelte. Maar nou word die geregtigheid van God, waarvan die wet en profete getuig, sonder die wet bekend gemaak. So die geregtigheid word sonder die wet bekend gemaak. Vers 22. Hierdie geregtigheid gee God. Hierdie geregtigheid gee God. So wie is die een wat geregtigheid gee? God gee dit. Deur die geloof. Nou meeste van die vertalings sal daar sê in Jesus Christus. Is dit wat jou vertaling sê? In Jesus Christus. OK. As jy dalk die NET vertaling het, sal jy sien hy sal nie sê in Jesus nie. Hy sê of Jesus. So die verskil is dat die geloof in Jesus is eintlik in die genitief, en ek gaan jou nie weer eens besig hou met dit nie. Ek wil nie jy moet 'n Griekse kenner hê wees nie. Al wat ek wil hê jy moet weet is dat die oomblik as ek sê geloof, is die woord geloof en God, en ek sê dis in die genitief, beteken dit die geloof is die geloof van wie? Van Jesus Christus. OK, so luister weer na hierdie gedeelte, en as ons dit lees, hoor wat sê hierdie gedeelte. Hy sê hierdie geregtigheid gee God deur die geloof van Jesus Christus aan almal wat glo. OK? Nou kom jy in. Aan almal wat glo. So ek het die geregtigheid van Christus ontvang. Hoe het ek die geregtigheid van Christus ontvang? Sy hele geloofslewe op aarde. Daarom toe Jesus aarde toe gekom het, het hy nie net aarde toe gekom, gesterf aan die kruis, opgestaan en hemel toe gevaar nie. Hy het die lewe gelewe wat ek nie kon lewe nie, sodat die Bybel vir my kan sê, sy geregtigheid is op my oorgedra. Dis ongelooflik. En as jy nie smile nie, is daar iets fout met jou smilebakkies, want it's amazing. It's amazing wat hier gebeur. Kyk wat gebeur. Goed, dan gaan hy aan, want daar is geen onderskeid nie. Almal het trouens gesondig en die eer aan God ontbreek by hulle almal. En tog word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding in Christus Jesus. So wie het dit bewerkstellig? Christus Jesus. Wie se geloof praat ons hiervan? Jesus Christus se geloof. My vertroue word geplaas in dit wat Christus vir my gedoen het, en dit reken God vir my tot geregtigheid. OK, kom ons kyk nou nog 'n teksvers, net om dit te bewys. Galasiërs 2 vers 16. Galasiërs 2 vers 16. Luister na hierdie gedeelte, dis weer eens so kragtig. Vers 16 sê, en tog weet ons dat 'n mens nie op grond van die uitvoering van die wet geregverdig kan word nie. Kan jy regverdig word deur die wet te onderhou? Nee, jy kan nie, daar's nie 'n manier nie. Maar slegs deur die geloof, nou is al weer geloof in Jesus. Mense, daai is weer 'n genetief. Dit weer te maak met maar slegs deur die geloof van Jesus Christus. Ook ons het in Christus Jesus geglo, daar weer eens is joune.
Maar die eerste geloof het niks met jou te maak nie, dis Christus se geloof. Ook ons het in Christus Jesus geglo, sodat ons geregverdig verklaar kan word op grond van die geloof van Christus Jesus. Okay, en nie op grond van die uitvoering van die wet nie, omdat geen mens op grond van die uitvoering van die wet geregverdig kan word nie. Ongelooflik. So alles het plaasgevind op grond van dit wat Christus vir ons gedoen het. Nou, verstaan jy die eerste gedeelte? Baie belangrik. So jy word geregverdig verklaar op grond van dit wat Christus Jesus vir jou gedoen het. Hy het die lewe gelei wat jy nie kon lei nie. Hy het aan die kruis van Golgotha vir jou gesterwe. Hy het jou sonde aan die kruis gedra en deur sy vergifnis het ons almal ontvang vergifnis. Dit is Christus se werk. Die Vader verklaar ons regverdig op grond van Christus wat hy gedoen het. Nou kom Jakobus met die tweede regverdige verklaring. Die tweede regverdige verklaring het te maak met jou lewe van geregtigheid. Kom ons lees vir die gedeeltes daar. Matteus 5 vers 20. Matteus 5 vers 20 sê, want ek sê vir julle, as julle geregtigheid nie aansienlik meer is as die van die skrifkenners en die fariseërs nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemele binne gaan nie. Waaroor gaan daai geregtigheid? Gehoorsaamheid aan God. Jou lewe vir God. So hy sê, want ek sê vir julle, as julle geregtigheid nie aansienlik meer is as die van die skrifkenners en die fariseërs nie, wat beteken dit? Jou lewe van geregtigheid moet hoër wees as die van die fariseërs en die skrifgeleerdes. Kan jy sien dat geregtigheid nou op hierdie stadium as 'n ander manier gebruik word as nou net? Hier het te maak met jou geregtigheid van hoe jy lewe. Daai was 'n juridiese regtigheid wat verklaar word op grond van dit wat Christus vir jou gedoen het. Verstaan jy die twee beginsels? Ons gaan nou nog 'n teksvers kyk. Matteus 11 vers 19. Die seun van die mens het gekom, hy eet en drink, en hulle sê, daar is 'n mens wat 'n vraat en 'n wynsuiper is, 'n vriend van tollenaars en sondaars. En dan sê Jesus vir hulle die volgende, maar die wysheid, wat 'n wysheid? Die wysheid van wie ek is, die wysheid van my boodskap. Maar die wysheid is geregverdig deur sy kinders. So hoe sal Christus se wysheid gewys word vir die wêreld? Op grond van hoe sy kinders sal lewe. Hoor jy dat die geregtigheid op hierdie stadium 'n ander betekenis het? Dit het hier te maak met my lewe van geregtigheid sal bewys dat Jesus se wysheid is reg. Nog 'n gedeelte. Romeine 3 vers 4. Nee, stellig nie, maar God moet waaragtig wees en elke mens leenagtig, soos geskrywe is, sodat u geregverdig kan word in die woorde en oorwin as u gerig hou. Hy word regverdig in sy woorde. Sy woorde word verklaar, dit is reg, deur dit wat gebeur. Weereens, geregtigheid vind plaas, hoekom? Omdat dit wat Christus gesê het, word in uitvoering gebring, en daarom word dit wat hy gesê verklaar as geregtigheid. Hoekom? Deur dit wat plaasvind op aarde. Calvin stel dit baie mooi as hy sê, geloof alleen regverdig jou, maar geloof wat nooit alleen is nie. So mooi. Geloof alleen regverdig jou, maar geloof wat nooit alleen is nie. Geloof kan nooit alleen wees nie. Die geloof waarvan ons praat, hardloop altyd saam. Hardloop altyd saam met wat? Met die werke. En nou gaan hy vir ons voorbeelde gee. Jakobus gaan dit prakties maak. Jy gaan in hierdie persone se lewens gaan jy ervaar en jy gaan sien wat beteken om iemand te wees wat regverdig is. Iemand wat in geregtigheid lewe. En die eerste voorbeeld wat hy het is Vader Abraham. Nou moet jy onthou, as jy Jakobus onthou, dan onthou jy, hy skrywe juis na die Jode wat in die diaspora is, in die verspreiding is. Hulle het gevlug vir hulle lewens. Hulle is oral versprei. Jakobus skrywe hierdie brief baie vroeg. Dit is een van die begin briewe wat geskrywe word. Hy skryf vir die mense wat gevlug het, en nou vertel hy vir hulle mense, jy kan nie net sê jy het geloof nie. Daar moet werke wees wat daar saamgegaan. En nou die eerste voorbeeld wat hy gaan gebruik is Abraham. En nou kan jy hoor elke Jood se trek. Abraham. Wow, okay.
Ja. Hy is die vader van geloof. Absoluut is hy. En nou die ongelooflike is, kyk, hoe doen hy dit? En hoe bring hy ons uit om vir ons te wys dat geloof alleen nie kan staan nie. Hy begin om 'n aanhaling te gee. En dis waar hy groot misverstand is. Genesis 15 vers 6 en ek wil hê jy moet saam met my hierdie gedeelte volg. Genesis 15 vers 6. Genesis 15 vers 6. Goed, die Here verskyn aan Abraham. Abraham is bekommerd. Wat van my nageslag? En die Here sê vir hom in vers 5, toe neem hy Abraham na buite en sê, kyk maar op na die hemel en tel die sterre. As jy in staat is om die sterre te tel, as jy in staat is om almal te tel, en hy sê vir hom, so sal jou nageslag wees, dan vers 6, dis die teksvers wat hy aanhaal. Hy het die Here geglo en hy het dit vir hom as geregtigheid toegereken. Hy het geglo wat die Here gesê het en dit is vir hom as geregtigheid toegereken. OK, dis voor Isak se geboorte. Min of meer 15 jaar voor Isak se geboorte kry hy hierdie opdrag. Die Here sê vir hom, ek gaan jou nageslag groot maak. OK. Die verhaal wat Jakobus nou oor gaan vertel, dit wat plaasgevind het met Abraham toe hy vir Isak gaan offer het, vind min of meer plaasvind 12 jaar na Isak se geboorte. So ons het 'n tydperk van 27 jaar vandat die Here dit gesê het tot wat hier gebeur. So op grond van wat is Abraham regverdig verklaar? Op grond daarvan dat hy geglo het wat God gesê het die waarheid is. God het gesê dit is wat ek gaan doen en Abraham het gesê, Here, ek glo wat U hier gaan doen. So, daar is geen misverstand hier vir die leser dat Jakobus besig is om te praat van die regverdigheid wat plaasgevind het op grond van alleenlik Abraham wat gaan doen het met Isak. Want die regverdige verklaring het alreeds plaasgevind 27 jaar tevore. 27 jaar tevore. En dan gebeur die wonderlike in hoofstuk 22 met Isak wat gaan offer word. Nou, Jakobus sê iets ongeloofliks. Hy sê vir ons dat die geloof werk saam met. So jy het hierdie geloof, maar die geloof werk saam met werke. OK? Jy kan nie werke hê sonder geloof. So die geloof is dit wat jou aan staat stel om die werke te kan doen. Hulle werk altyd saam. Jy kan nie vir my sê die geloof en jy het nie die werke nie, jy kan nie vir my sê die gewerke en daar's die geloof. Die twee werk saam, dis wat hy baie duidelik sê in hierdie gedeelte. Die een geloof help jou om dit te doen wat God van jou vra. Dis die punt van hierdie gedeelte. Nou kom hy in hoofstuk 22. Abraham kry 'n opdrag. Ongelooflik as jy hierdie gedeelte. Ek wil hê jy moet saam met my hierdie gedeelte, want hierdie gedeelte is so treffend oor dit wat plaasvind met God wat met Abraham werk. Vers 1. Na verloop van tyd het God Abraham op die proef gestel. Abraham, het hy vir hom gesê, en hy het geantwoord, hier is ek. Toe sê God, neem jou seun Isak, jou enigste wat jy liefhet, gaan na die gebied van Moria en offer hom daar as brandoffer op een van die berge wat ek jou sal aanwys. Natuurlik, hierdie gedeelte het alles te maak oor dit wat sal plaasvind 2000 jaar later. OK. So dit het alles te maak met dit wat later sou plaasgevind het. God bring hier die idee na jou na vore dat Isak die enigste seun is wat jy liefhet, net soos die vader sy enigste seun wat hy liefhet na Moria sal stuur. So die gedagte bring by mekaar uit, maar hier is Abraham en hy kry hierdie skok boodskap. Hierdie een wat nou net beloof is 27 jaar terug, is daar beloof. Daar's beloof na vir hom gesê jou nageslag sal soveel soos die sterre wees. Daar's beloof vir hom dat in Isak sal dit plaasvind. En hy sit nou by hierdie probleem is, wat gaan hier aan? Wat het God nou gedoen? God vra my om my kind te gaan offer.
En ek wonder baie keer by myself, as jy na hierdie gedeelte moes gekyk het en jy was Abraham, sou jy nie graag met God wou redeneer en vir God gesê het, Here, dis eintlik net die afgoderry van Molek, wat hulle kinders offer. Here, dit kan nie wees nie, onthou jy beloftes. So baie keer kyk ek na gedeeltes in die Bybel en ek wonder by myself, wat sou gebeur het as ek in hierdie verhaal was? Wat sou gebeur het as ek Noag was en die Here kom na my toe en sê, hey, in hierdie woestyn, hierdie plat landskap, ek wil hê jy moet asseblief vir my 'n ark bou. Want ek gaan die hele plek oorstroom. Sê jy gesê, Here, die mense gaan vir my lag. Hulle gaan dink ek is mal. Dis natuurlik wat hulle gedink het. Waarvan as jy ou Josua, en Josua moet vir die volk sê, hoor die ouens, ons gaan vir 7 dae, gaan ons om die stad trek. Elke dag 1 keer om, en dan gaan ons daar is. En dan trek ons die volgende dag om. Hoekom? Want God so gesê. Want God het so gesê. Nou die ongelooflike van die verhaal van Abraham is, het jy gesien in hierdie gedeelte, dat God vir hom geen tydlyn gee nie. God sê nie vir hom wanneer hy dit moet doen nie. Het jy het gesien in die gedeelte. Nêrens sê die Here vir hom, hoorie, dit is wanneer jy moet doen nie. Die Here sê vir hom, neem jou seun Isak, jou enigste wat jy lief het, gaan na die gebied van Moria en offer hom daar as brandoffer op een van die berge, wat ek jou sal wys. En dan luister na Abraham se geloof. Vers 3. Abraham het vroeg die oggend sy donkie opgesaal. Wat sê Abraham? Die heel eerste ding wat ek vanmôre gaan doen is om God se wil te doen vir my lewe. Sit jy opstaan in die oggend? Sit jy opstaan in die oggend? As jy opstaan in die oggend sê ek gaan doen wat die Here van my vra in hierdie dag. Ek wil sy naam verheerlik in hierdie dag. Ek gaan sy naam verkondig in hierdie dag. Ek gaan stil raak met die Here met sy woord vanmôre voor enigiets anderste, want God is my alles. Abraham het vroeg die môre sy donkie opgesaal, 2 van sy dienaars met hom saamgeneem en ook sy seun Isak het hy geneem. Die ongelooflike is dat hy vir sy slawe vertel, as hulle op pad, as hulle stop, hulle is 3 dae, natuurlik stap hulle vir 3 dae, hierdie metafore van Abraham en Isak en dit wat plaasvind hier, is so rondom Christus, is ongelooflik. Elke keer as ek dit lees, dan wil ek net vir julle vertel oor die metafore wat plaasvind, want nou Abraham stap met Isak vir hoeveel dae? Vir 3 dae. God stap vir 3 dae, stap hy met sy seun, sy seun se dood, die 3de dag staan hy op. Nou, luister mooi, wat vertel hy vir sy slawe, vers 5, Genesis 22, vers 5. En Abraham sê aan sy dienaars, bly julle hier met die esel, ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid, en dan na julle toe terugkom. Wat bely Abraham? Abraham bely dat hy en Isak sal terugkom. Nou, dis ongelooflik, want Hebreërs sê dit vir ons. Hebreërs 11, vers 18 en 19. Aan wie gesê is, in Isak sal ek jou nageslag genoem word, want hy het gereken, dis nou Abraham, dat God mag het om selfs uit die dode op te wek. So wat het Abraham geglo rondom sy seun wat hy nou gaan doodmaak? Dat God die mag het om hom uit die dode uit op te wek. Hy stap saam met Isak met die gedagte dat God van hom 'n vraag vra en hy gehoorsaam gaan wees, want God gaan die een wees wat vir Isak gaan opwek uit die dood. Dan gaan hy aan vers 19. Daaruit, Hebreërs 11 vers 19. Daaruit het hy hom ook om so te spreek terug ontvang. Hierdie Abraham se geloof is net ongelooflik. Hy weet wat God se beloftes is. Hy staan op God se beloftes. Hy weet dat God getrou is. En omdat God getrou is, daarom kan ek doen wat die Here van my vra. Dis geloof en werke. As ek glo dat God die een is wat hy is, as ek glo hy doen wat hy doen, dan weet ek ook, daarom kan ek doen wat God van my vra, want God is die een wat my in staat stel om te doen wat hy van my vra, om in gehoorsaamheid te lewe. Is dit nie? Om in gehoorsaamheid te lewe, te doen wat die Here van my vra. Is geen manier om die Here te behaag, behalwe as ons heilige lewe lei nie, gehoorsaam aan hom. So baie keer in my lewe, dan wonder ek by myself, is ek in alles so gehoorsaam? Doen ek alles wat die Bybel vir my sê in gehoorsaamheid?
Sien, die Jode het baie van hulle eie goeders gedoen. Hulle het hulle eie dinge opgemaak. Hulle het reëls vir hulle self opgemaak. En dis baie keer wat vandag kom. Elke kerk wil sy eie reëls maak in plaas daarvan om die reëls van God net na te kom. Doen wat God van jou vra. Kyk dat die woord dit sê, nie wat jou predikant of jou pastoor of wie ook al sê nie, dat die woord dit sê. Wat sê die woord? Is die woord besig om dit vir my te sê, dan moet ek gehoorsaam wees. Nou, wat wonderlik van hierdie gedeelte is dat deur sy geloof is hy 'n vriend van God genoem. Ongelooflik. Nou, hy gaan later daaroor praat. En later in die Jakobus, ons gaan nog daarby uitkom. Jakobus 4 vers 4, en hy's besig om al reeds die aarde voor te berei wat hy gaan sê verder. In Jakobus 4 vers 4 gaan hy die volgende sê: Egbrekers en egbreeksters, weet julle nie dat vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Jy's besig om egbreek te pleeg met God. Jy's besig om ander dinge belangriker te ag in jou lewe. Jy's besig om geld in plaas van God te eer. Jy's besig om die wêreld in plaas van God te eer. Jy jaag dinge na in plaas daarvan dat jy God najaag. Ek en my huis, ons sal die Here dien. In plaas daarvan is jy besig om allerlei dinge in jou lewe na te jaag. En die Here sê, ek noem julle egbrekers. Ou Testament het hulle egbrekers genoem. Mense wat oorspel pleeg. God was nie meer die belangrikste. Egbrekers en egbreeksters, Jakobus 4 vers 4, weet julle nie dat vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie dan 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. Ja, maar Abraham was anderste. Abraham was genoem 'n vriend van God gewees. Want alles wat hy gedoen het, was daar 'n gesprek tussen hom en God. Hy was gehoorsaam aan God en daarom het God gesê, Abraham is my vriend. Imagine dit is by die ongelooflikste om daarna te kyk en net te besef, dis wonderlik, wat kan beter wees as dat God my sy vriend noem? Onthou vir Henog, as julle moenie nou slaap, hier is ongelooflik, onthou vir Henog, wat gebeur met Henog? Henog hy wandel saam met God, en wat is sy ouderdom? 365 jaar. 365 dae is 'n jaar. En die ongelooflike van die Bybel is 365 jaar het hy saam met die Here gewandel. En Henog was nie meer daar nie. En dan leer later in die briewe, in die evangelies van die briewe wat geskryf word, leer jy van hierdie Henog, hoe Henog 'n prediker was van die Here. Hy het vir mense gewaarsku, hy het vir mense gesê die Here gaan kom met sy engele, hy gaan kom oordeel, bekeer julle. Wat 'n wonderlike gedagte is dit nie, dat ek saam met die Here wandel en die volgende oomblik dan wandel ek weer saam met hom net op 'n ander plek. Is dit nie waarna jy uitsien? Ek sien so uit daarna, ek gaan hierdie kant wandel en die volgende oomblik gaan ek dalk 'n hartaanval of wat ook al ek gaan kry en dan is ek daar by die Here. Dis awesome. Ek gaan baie beter af wees as die enige van julle. En julle gaan oor my huil, moenie. Ek gaan beter af wees. Is dit nie? Dis die wonderlike. Ek gaan by my vriend wees. Ek gaan by my vriend wees. By Vader, my verlosser, Jesus Christus. Ek gaan by hom wees. Die Gees wat in my woon sal nog steeds my lei. Wat 'n ongelooflike gedagte. In Johannes 15 praat Jesus met sy disippels. Hy sê, julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Hoor jy dit? Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. As jy 'n vriend van God, as God na jou kyk, sê hy, daar is my vriend. Daar is my vriend. Hierdie persoon is my vriend. Alles wat ek vir hom gesê het, wil hy doen. Hy's opgewonde daaroor op sy lewe, om elke dag vir my te lewe. Dis my vriend. Maar Jakobus gaan hulle skok. Want as een ding wat die Jode nie van baie gehou het nie. En jy sien dit met Jesus. Onthou jy toe Jesus op 'n stadium, vertel hy vir hulle, die mense van sy eie dorp, vertel hy vir hulle van Naaman. En hy praat vir hulle van die weduwee. En hulle albei was heidene gewees. En die Jode hou nie daarvan nie. Hulle het vir Jesus probeer oor die afgronde gooi en hom probeer stenig. En hier gaan Jakobus en hy noem nou die tweede voorbeeld. Hy praat van Rahab. Dit is baie duidelik, baie mense wil probeer om vir Rahab verskillende maniere in te kleef. Okay? Jakobus sê dit ook, wat is haar professie?
Sy's 'n hoer. Okay, so ek is jammer vir enigiemand wat probeer om te sê sy het mense gelodge of sy was dalk so iemand gewees. Nee, sy was 'n hoer gewees en dit is baie duidelik uit die gedeelte. En wat sien jy onmiddellik? Jy sien twee teenoorgestelde groep teenoor mekaar. Wat baie van die Jode vergeet het, is waar kom Abraham vandaan? Die Bybel sê vir ons, Abraham en sy voorsate het wat gedoen? Hulle het afgode aanbid. Okay, daar waar hulle vandaan gekom het, het hulle afgode aanbid. Dis God wat aan Abraham verskyn het en nie Abraham wat aan God verskyn het. Dis God wat vir Abraham geroep het en niks met Abraham uitgewaai, maar hulle vergeet toe maklik. En nou kom die volgende verhaal. Net as jy dit dalk mag vergeet, Rachab. En nou wil ek vir jou sê, as jy 'n Jood is en jy lees hierdie gedeelte, want hy skryf aan Jode, onmiddellik wat gebeur is, jy roep die verhaal voor jou op. Jy ken die gedeelte, jy weet presies wat hier gebeur het. So kom ons gaan kyk na hierdie gedeelte. Josua 2. En hierdie vrou waar niks wonderliks is nie. Josua 2. Die eerste wat vir my wonderlik is van hierdie gedeelte is net, Jakobus noem hulle nie die verkenners nie. Hy noem hulle die boodskappers. Want Rachab het na die boodskap van God geluister. 2 manne word uitgestuur as boodskappers van die Here af. En Rachab luister na hulle. Kom ons kyk wat gebeur daar vers 7. Die manne het hulle agterna gesit. Dis nou die koningse manne. Het hulle agterna gesit op die pad na Jordaan tot by die druwe. Die stadspoort is gesluit nadat die wat hulle agterna gesit het uitgegaan het. Voordat die verkenners gaan lê het om te slaap, het sy op die dak geklim na hulle toe. Okay? So sy steek hulle weg, die manne soek haar. So sy op hierdie stadium wat sy gedoen het sy op hierdie stadium het sy haar hele familie en alles in gevaar gestel om doodgemaak te word. Dis wat sy doen. En dan die ongelooflike is dan wat plaasvind. Vers 9. Sy het vir die manne gesê, ek weet dat die Here aan julle die land gegee het en dat die vrees vir julle ons oorval het. Vir wie het die vrees oorval? Kyk na die teks. En dat die vrees vir julle ons oorval het. Vir wie dit oorval? Vir die hele koninkryk, die hele Jerigo het dit oorval. Wat het hy net in die voorafgaande gedeelte Jakobus vir ons bespreek? Oor, jy sê jy glo. Die duiwels glo ook en hulle sidder. Okay? Hy is besig om hier vir ons terug te vat na daai gedeelte toe. Hy wil hê jy moet dit onthou. Daar was gesê, hoor hierso die duiwels glo ook. So jou geloof en jy het al die dogmas en jy het al die leerstellings en almal is so agter mekaar en alles is wonderlik. Ek wil vir jou sê die duiwel weet beter dat dit waar is as jy. Okay. Maar wat gebeur met hulle? Al wat gebeur met hulle is dat hulle sidder. Jy kan die beste teologie hê en jy kan sidder, maar dan gaan niks in jou lewe verander. Nou, luister wat gebeur met hierdie volk. Sy het vir die manne gesê, ek weet dat die Here aan julle die land gegee het en dat die vrees vir julle ons oorval het. Die vrees het ons oorval. Die hele Jerigo is bang. Maar wie het die enigste een wat gedoen het wat God van hulle gevra het? Rachab. Hoor die deeltes by mekaar uitkom. Dit kom by mekaar uit om vir jou te sê, hoor hierso, jy sê jy die geloof, dit beteken niks nie. Hierdie mense het geweet, God is die God. Hulle het daarvan gehoor. Hulle het gehoor wat gebeur het toe die Egiptenare uitgetrek, die Israeliete uit Egipte uitgetrek het, hoe die Rooi See het oopgegaan het. Hulle het dit geweet, hulle het vertel daarvan, hoe amazing dit is. Hulle het al hierdie goedes gehoor. Hulle het geweet dat God die lewende God is. Maar hulle was nog steeds besig om hulle eie afgoderry en Jerigo te bedrywe. Niks het verander in hulle lewens nie.
Hulle was vreesbevange vir die God, maar hulle vreesbevangenheid het nie verander nie. Sy sê en dat die vrees vir julle ons oorval het, ja, dat al die inwoners van die land sidder oor julle. Kan jy dit hoor? Jakobus het dit net gesê. Kan jy verstaan hoe hy hierdie gedeeltes inbring? Hy bring die Ou Testament in. Hy weet jy ken die verhaal in die Ou Testament, of ek hoop jy ken dit. Hy weet, jy het onthou dat Ragab, die mense het gesidder, die mense was bang geweest. Hy bring daai hele verhaal hierin om vir jou te leer. Hoor hierso, wat is dit wat God van jou vra? Vers 10, want ons het gehoor hoe die Here die water van die Rietsee, daai woord self is maar die Rooi See, voor julle laat opdroog het, met julle uittog uit Egipte, en wat julle gedoen het aan die 2 konings van die Amoriete, gehoor kan die Jordaan, aan Sion en Og, wat deur julle met die bandvloek getref is. Ons het gehoor, en ons harte het ineen gekrimp, sodat niemand meer moed het teen julle nie. Die Here julle God, hy is immers God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Wat is die verandering wat gebeur het? Die belydenis wat 'n vroutjie, wat 'n prostituut is, bely, die Here God is die enigste God. En dan die ongelooflike is, daar vind iets nou verder plaas. Sy doen die belydenis en nou gaan daar 'n opdrag vir haar kom. Want hierdie manne is boodskappers. Noem Jakobus hulle, en nie verkenners nie. Luister na vers 18 tot 21. Van hierdie selfde gedeelte, Josua 2. Hy sê die volgende, kyk, wanneer ons in die land kom, moet julle hierdie karmosyn, rooi, gevlegte tou vasmaak aan die venster, waardeur jy ons laat sak het. Jou vader en jou moeder, jou broers en jou hele familie, moet jy by jou in jou huis byeenbring. Die bloed van enige iemand, wat by die deure van jou huis na buite uitgaan, sal op sy eie kop wees, en ons sal vry wees, maar die bloed van enigiemand wat by jou in die huis is, sal op die ons koppe wees, as daar 'n hand teen hulle gelig word. En as jy hierdie saak van ons bekend maak, sal ons ook vry wees van die eed aan jou, wat jy ons laat sweer het. Daarop het sy geantwoord, soos julle gesê het, so sal dit wees. Nou luister baie mooi, weer eens, hier is gehoorsaamheid, hier is vertrou op die Here. Abraham kry 'n opdrag, daar God sê vir hom, wat moet Abraham doen? Abraham, ek wil hê, jy moet jou enigste seun wat jy lief het vir my gaan offer. Wanneer doen Abraham dit? Onmiddellik. Hier kom 'n opdrag weer eens van God. Kyk na vers 21. Hier kom 'n opdrag van God. Daarop het sy geantwoord, soos julle gesê het, so sal dit wees. Luister mooi. Daarna het sy hulle weggestuur en hulle het vertrek. Sy het toe die karmosyn rooi tou aan die venster vasgemaak. Wanneer moes sy die tou vasgemaak het? Wanneer hulle gekom het. Wanneer doen sy dit? Onmiddellik. En nou moet jy weet, imagine, jy woon in 'n dorp met die naam van Jericho. Jy woon in die buitewijk. Jy woon in die muur. En daar in die muur waar jy woon, hang 'n rooi tou uit. Almal stap verby en sê, Ragab het 'n rooi tou wat by haar venster uithang. Wat gebeur met haar? Sy stel haar hele familie, al die mense stel sy in gevaar. Hoekom? Omdat God haar God gaan wees. As God jou God is, dan maak nie die saak wat enige iemand in jou familie of jou vriendekring van jou dink nie. God is my God, en omdat God my God is, gaan ek die toue ophang. Die wonderlike van hierdie verhaal is wat hier uitgebeel word, is in 'n heidense gemeenskap, is die Pasga. Wat ons gaan vier op 'n wonderlike manier, die nagmaal, wat die vervulling is van die Pasga. Maar hier word die Pasga gevier. Hoekom sê ek so? Die rooi tou word uitgehang, soos die rooi bloed teen die deurkosyne van die Israeliete se deure gesmeer kan word, dat die engel van die dood daar verby kan kom. Nou sal dit Israel wees, wat God se engel van die dood sal wees, wat verby Ragab se huis sal stap, want 'n rooi tou ontbyt. En dit is Christus. Dit is Christus. Jy sien ongelooflik die Pasga,
Verwys na heidense groepie mense wat by mekaar kom en sê, God is ons God. En deur die bloed van Jesus Christus. Jy sien die Ou Testamentiese mens is op dieselfde manier geregverdig as jy en ek. Dis alleenlik deur die bloed van Jesus Christus. Hulle kyk vorentoe, ons kyk terug. Dit is 'n ongelooflike beeld. Sy en haar hele huis. Ek wil gou net verder lees Josua 6, waar hierdie gebeurtenis dan afspeel. Josua 6. Vers 22, vir die 2 jong manne van die land verken het Josua gesê, gaan na die huis van die prostituut, bring die vrou en al haar mense uit, soos julle haar met 'n eed beloof het. Die jong manne wat die verkenners was, het toe gegaan en Rahab, haar vader en moeder, haar broers en almal wat by haar gehoor, na buite gebring. Haar hele familiegroep het hulle na buite gebring en hulle buite die kamp van Israel laat bly. So wat gebeur in die eerste tyd? Hulle bly buitekant. Hulle bly buitekant. Ons gaan later aan sien, daar verander iets ongeloofliks dat hulle kom leef. Vers 25. Maar vir Rahab die prostituut en haar familie, almal wat by haar hoor, het Josua laat leef. Sy het Israel bly woon tot vandag toe, omdat sy die boodskappers wat Josua gestuur het om Jerigo te verken, versteek het. Sy kom in en sy woon by hulle. In die begin was sy onrein, maar sy kom en op die ou ende woon sy saam met hulle. Die ongelooflike is, hierdie Rahab, sy trou met een van die prinse van Israel. Een van die 12 prinse. Gaan trou sy. Het is ongelooflik dat die Here sê, jy's 'n prostituut. Ek gaan jou kom verander. Ek gaan jou kom vernuwe. En ek gaan vir jou die bruid maak van een van die prinse van Israel. Want jy gaan sien, daar gaan 'n prins kom, wat prostituie verander in die ongelooflikste bruide. En dit sien ons in Openbaring met hierdie ongelooflike beeld van Jerusalem wat uitsak uit die hemel uit, 'n bruid wat voorbereid is vir haar bruidegom. Ongelooflike beelde wat daarmee saamgaan. Maar Rahab se lewe word verander. Sy trou met 'n prins en uit haar nageslag is ou Boas. Ou Boas wat met Rut trou, en nog 'n Moabiet wat van buitekant af kom. Die Here bring hulle so in. En hy sit hulle nie op enige plek nie. Dis nie asof hierdie heidene daar aan die ander kant gesit word, hulle word in die huis ingebring. En dan haar groot Rahab, sy is die groot ouma van Dawid. En deur daai geslagsregister kan Matteus kom en Lukas kom, Lukas 3 en Matteus 1 word daar geskrywe. En jy kyk na die geslagsregister van Jesus Christus en wat sien jy? Rahab. Sy's daar. Abraham is ook daar. Hulle word gereken as geloofshelde. In Hebreërs 11 word hulle genoem van die mense wat geloofshelde was. Is daar een manier dat jy na hierdie gedeeltes kan kyk en kan dink? Wat so gebeur het is Rahab gesê het, ek glo dat hierdie God is 'n groot God. Ek glo dat hy die waters kan sy. Ek glo dat hy in beheer is van alles. Maar ek Rahab moet dan net bietjie vir myself uitkyk en vir my eie familie. Ek dink daarom dit sou nie goed wees as ek nou die verkenners wegsteek en dalk beland ek net in die moeilikheid. Dalk verloor ek my familielede. Dalk verloor ek 'n klomp van die mense rondom my. Dalk word ons doodgemaak. Ek weet nie of hierdie 'n goeie besluit is om te doen nie. Ek gaan maar 'n undercover Christen wees. So geheime agent vir die Here wees. Wat sou met haar gebeur het? Sou ons haar naam gehad het in die annale van die Bybel? Wat van Abraham? Sou ons van Abraham gehoor het as hy nie gesê het, Here, ek glo. Ek glo wat U vir my sê. Here, U dit bewerkstellig, ek glo U. En hy sou alles gemis het. Een van my, en julle weet dit, een van my die mooiste gedeeltes ook in die Bybel, is waar die engel na Daniël toe kom, en hy noem hom geliefde man. Dis een van die goeders wat net vir my sê, wow, wie wat, vanmôre bely ek, voor julle,
Ek is ook 'n geliefde man. Die Here is mal oor my. En dis nie oor wie ek is nie. Dis oor wie hy is. En die oomblik as jy verstaan wie hy is, wat gebeur? Jou geloof gaan oor in werke. Daarom sluit hierdie gedeelte af. En Jakobus sê, dis onmoontlik, jy kan nie die liggaam hê. Die liggaam sonder die gees is dood. Ons sien dit vanaf Genesis 2, as die skepping plaasvind, dan maak die Here uit niks uit nie, maak hy 'n man. Uit die stof uit maak hy 'n man, maar wat doen hy sodat die man kan lewe? En hy het gees in hom geblaas. Onthou jy die dogtertjie wat dood was, en Jesus gaan om na haar toe te kom, en dan kom hy by haar, wat gebeur? Haar gees het teruggekeer, en sy het dadelik opgestaan. Sonder die gees is jy dood. God se gees gee lewe, so die Heilige Gees wat in ons woon, gee lewe binne in ons, en daarom kan kinders van die Here lewe in gehoorsaamheid aan God se woord, nie op grond van wie ek is nie, maar op grond van God wat die werk in my doen. Geloof sonder werke is dood. Jy kan vir my bely tot jy blou in die gesig is, jy's 'n kind van die Here. Jy kan die wonderlikste belydenisse hê. Maar as daar nie werke in jou lewe is nie, as jy nie uitgaan en vir mense vertel van Jesus Christus nie, as jy nie mense liefhet nie, is Christus se liefde nie in jou nie. Amen. Ons gaan saam die nagmaal bedien.